Wanneer 'n mens 'n vakansie beplan, is deel van die beplanning die roete wat gery gaan word om by die bestemming te kom. Deesdae is dit maklik. Jy tik die bestemming in op Google Maps en dadelik word daar vir jou 'n moontlike roete van of selfs 3 verskillende roetes aangedui wat geneem kan word. En dan gaan jy verder, jy gaan doen navorsing om te kyk watter een van daardie roetes moet dalk eerder vermy word. Watter een is die roete waar die padoppervlakte nog heel is en watter roete het beter stopplekke? En so beplan jy die roete na jou eindbestemming. En die dag wanneer jy vertrek met vakansie, is jy 100% bewus en seker van die roete wat jy gaan ry. Jy weet presies waar jy gaan stop. Jy weet presies wat om te verwag. Goeiedag. Ek is Hendrik du Pessis, leraar van AP Kerk in Hoofveld, Ermelo en Carolina. En ons gaan vanmôre vanuit die woord hoor, wat is die roete wat ons bewandel om by die eindbestemming, die ewige heerlikheid te kom? Kom ons lees vanuit die woord Johannes hoofstuk 14 vers 1 tot 7. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. En waar ek heen gaan, weet julle en die weg ken julle. Thomas sê vir hom, Here, ons weet nie waar u gaan nie. En hoe kan ons die weg ken? Jesus antwoord hom, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my. As julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het. Van nou af ken julle hom en het julle hom gesien. Geliefdes, Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. As ons dit so eenvoudig kan stel soos die voorbeeld wat ons dit soos die voorbeeld weet ons dit is die roete wat ons moet bewandel om by die Vader uit te kom. Die weg wat Jesus Christus vir ons voorberei. Dit is die weg. Ons hoef nie te wonder nie, ons hoef nie onseker te wees wat ons gaan doen nie. Ons weet dat hy vir ons die weg reeds bepaal het. En elke gelowige is reeds besig met 'n reis op pad na die ewige heerlikheid. En elke dag is ons net nog nader aan daardie wonderlike heerlikheid wat vir ons as gelowiges die eindbestemming is. So vorder ons op hierdie reis met die nodige toerusting wat vir ons gegee is om daar uit te kom. In vers 1 sê die Here Jesus hier dat ons nie bekommerd moet wees nie. Laat julle hart nie ontsteld word. Hy sê eintlik in eenvoudige taal, vertrou my. Al kan jy nie in die toekoms insien nie, al weet jy nie wat die toekoms vir jou inhou nie, al weet jy nie wat voor lê nie, vertrou God, vertrou my. Want geliefdes, hy het reeds vir ons daardie roete bepaal. Nou die reis waarvan gepraat word is jou verhoudingslewe. Die bestemming is die hemelse Vader. En ons is op pad daarheen om by hom te wees en die weg na hom is Jesus Christus. Nou geliefdes, met ander woorde, dit gaan daaroor dat my hele lewe moet getuig dat ek in 'n lewende verhouding met die Here Jesus leef. Jesus sê self dat ons hom moet ken. Ons moet weet wie hy is. Ons moet weet wie Christus vir my is. En omdat ons hom leer ken het as ons verlosser en saligmaker, het ons die voorreg om deur die kragtige werking van die Heilige Gees ons Vader te ken. Jesus Christus is die weg na die Vader. Daar is nie alternatiewe roetes. Daar is nie ompaaie nie. Daar is net een weg. En ons moet weet dat Jesus Christus vir ons as gelowiges 'n pad gebaan het deur gehoorsaam te wees aan sy Vader. Hy die alle verskriklikste vernedering en lyding moes deurgaan. Hy het die sonde van 'n verlore gaande wêreld op homself geneem en daarvoor gesterf. En die wonderlike troos is dat hy die dood oorwin het. Hy het opgestaan en hy het vir ons 'n plek gaan berei. Geliefdes, deur dit te doen, het hy die weg gebaan. Hy het die weg vir ons voorberei. Al wat ons hoef te doen om op hierdie weg te gaan, is om te glo. Glo Jesus Christus. Glo dit wat hy gedoen het, al die weldaad, dat dit ter wille van my is. Glo. Geliefdes, Christus is die weg, die waarheid en die lewe.
Wie hom nie sien nie, nie ken nie, en nie leef nie, kan nie by die Vader kom. Mag elkeen van ons die weg na die Vader in Christus Jesus vind. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie vir die voorreg dat ons as gelowiges mag weet dat daar in Christus vir ons 'n weg gebaan is om in ewige heerlikheid saam met ons Almagtige ewige God te mag wees. Here Jesus, U wat vir ons daar die weg gebaan het, U wat die lyding moes deurgaan, U wat uiteindelik aan die kruis gesterf het, maar ook die dood oorwin het, vir ons op so wyse 'n lewe kom gee. Dank ons U. Ons bid dat U in ons harte deur die Gees sal werk, sodat ons sal glo. Dit bid ons in Jesus. Amen. Tot ziens.